Is jy die leier van 'n kleingroep, Bybelstudiegroep, selgroep, belangegroep, watter groep ook al? En jy wil jouself beter toerus of dalk stel jy belang om 'n kleingroep leier te word in die toekoms? Want dan is hierdie die kanaal vir jou. Ons gaan 'n playlist hier opstel wat ons gaan belê om kleingroepleiers beter op te lei. So hierdie is 'n resource, 'n bron wat vir jou gaan help. Ons wil jou graag beter bedien. Ons het 'n webtuiste wat ons het met Bybelstudie materiaal op www.bybelstudie.co.za. Klik op die link hier of hier. Ek weet nie watter kant gaan hy wees nie, maar hy gaan kom. En gaan daartoe en kyk, daar's seker oor die 30 bronne daar. Daar's oor die 30 boekies daar wat jy kan gebruik in jou kleingroep. En ons het agtergekom, ons het oor die 3500 mense op daai databasis wat Bybelstudies gereeld aflaai. Ons het in die laaste 6 maande oor die 12000 boekies sien afgelaai word op daardie webtuiste. En ons is dankbaar en oorweldig. En ek en Rian, eintlik Rian sit hier langs my, jy kan hom nie nou sien nie, maar hy is eintlik die man agter die skerms wat alles maak gebeur. Hy sê oor die make-up opsit en my laat goed lyk. So, ons taak, nou ons taak as gelowiges is om disippels te maak. En kleingroepe is 'n geweldige belangrike deel daarvan. Nou wat is 'n kleingroep of 'n selgroep of 'n Bybelstudiegroep of 'n belangegroep? Dis enige groep tussen 4 mense en dalk 12 of 16 mense afhangende van jou temperament wat dieselfde belang het om te groei in die Here Jesus, om die Bybel te bestudeer, mekaar verantwoordelik te hou, mekaar lief te hê en om disippels te maak in 'n kleingroep verband. En in hierdie op hierdie playlist gaan ons stappie vir stappie vir jou uitdaag om 'n beter kleingroepleier te wees. Nou wag, voordat jy uitskakel. Dalk is jy nog nie 'n kleingroepleier nie. En is dit iets wat jy dalk gaan word? Jy weet dit nog self nie. Hoor net gou Jesus se woorde. Jesus sê hy kyk so oor die massa en hy kry die mense innig jammer en hy sê: "Bid vir die arbeiders, want die oes is groot, maar die arbeiders is min." Ek roep jou nou op in die naam van die Here Jesus om 'n arbeider te word as jy nog nie 'n kleingroepleier word nie. Dis 'n baie maklike plek om 'n leier te word en om mense te lei en om disippels te maak. So, volg ons hier op hierdie kanaal indien jy jouself beter wil toerus om 'n kleingroepleier te wil wees. Ek sien jou daar.